Goeiemôre vriende en baie welkom by hierdie oordenkings. Ek sit in die pragtige Hakerwil vanoggend. Regtig 'n mooi, mooi stukkie van ons land wat die Here vir ons gegee het. Nou, ons gaan voort met ons reeks uit Jona uit. Ons is by Jona 2 vers 2, want ons moet nou eintlik het Jona mos nou binne in die vis begin bid. Jona het gesê: "In my nood het ek tot die Here geroep, en hy het my gebed verhoor. Diep in die doderyk het ek u hulp gevra, en u Here het my gehoor." Jo, vriende, daar's iets wat ek en jy baie duidelik van hierdie pragtige gebed moet verstaan. Die een ding is, dat Jona nog steeds binne in die vis is. Hy is nog steeds binne in die vis. Hy is nog steeds binne in die nood. En hy bid, in my nood, net diep in die doderyk, het ek u hulp gevra. Diep in my nood het ek na die Here geroep en u het my gebed verhoor. Vriende, Jona is nog steeds in die moeilikheid. Hy is nog steeds eindelijk en in die visse maag, dis so na by die dood is wat jy gaan kom. Nie. Maar hy sê al reeds, in die geloof, hou hy vast daaraan, maar God hoor my gebed. En daarom kan ons maar gaan kyk, hoeveel psalms dit ook doen, hoeveel keer in die Bybel lees ons dit. Ja, nou, baie mense gedink, ja, maar dis een stuk wat later bygekom het, nadat die gebed verhoor is. Die geleerde sê vir ons nee. Dit was oorspronklik deel van die eerste teks, toe die persoon maar nog in die moeilikheid was. So mag ek en jy ook in daardie geloof vertroue bid volgend. In daardie geloof vertroue gaan leef. Maar die Here hoor my gebed. Amen. Vriende, kom ons bid saam. Dankie Here, dat alles wat jy gemaak het, iets van die skoonheid uitstraal. Dankie Here, dat jy 'n besef van ewige dinge in ons hart gelê het. Amen. Vriende, mag jy 'n wonderlike dag hê, mag jy 'n mooi naweek hê, mooi dag vir jy.